Charmaine, jy's 'n rekenmeester, maar jy het op 'n baie laat stadium in jou lewe gaan swat. Vertel ons 'n bietjie daarvan. So ek het toe ek 30 was, beginne studeer en goeters en ek het net syfers gelove en ja, en ek het 'n passie vir dit, so ja. Jou kinderlewe was nie maklik nie. Nee. So vertel ons 'n bietjie, gee ons 'n bietjie agtergrond daaroor. So ek het van baie baie klein af by my ouma en oupa gaan bly en ek het seker 2 jaar by my ma gebly. En toe sy oorlede en my ouma en oupa oorlede. En toe het een van my susters uitgetrek by die huis uit en toe gaan bly ek by haar. Dink jy die feit dat jy dalk 'n verwerping van jou ma ervaar het, het iets met jou gewig te doen? Nee, toe ek jonger was, voor ek getrou het, was ek die maarste in die familie. En nou is ek die vetste. En jy is met 'n Portugees getroud? Ja. Maak hy kos? Nee, nie regtig nie. Maar jy maak baie lekker Ja, kos. ek maak baie kos. Wat is die een ding wat jy uit hierdie program wil hê? Ek wil meer uit my dop uitklim. Meer dinge doen, want op die oomblik voel dit, want jy's vet en kort en almal kyk vir jou en soos hulle benadeel jou, soos in jy voel kleiner as hulle. So wil jy eintlik meer selfvertroue hê? Ja.